maatjies. Ek hoop dit gaan goed met julle vandag. So, wie van julle kan onthou wat is ons tema van hierdie week? Musiekinstrumente, ja! Nou, eers het ons al die verskillende klaviere gehad. Toe gister doen ons daai wat jy moet blaas sodat daar klank uitkom. Nou vandag, wie kan raai wat ons vandag doen? Ons doen musiekinstrumente waarop jy kan slaan. Wat? Het julle geweet dat dromme die eerste instrument was wat daar nog ooit in die hele wêreld was? Daai is baie cool. Daar is baie verskillende tipe dromme. Het jy al ooit so ene iewers gesien? Hierdie is 'n xylofoon vir kinders. Leer 'n bietjie om Baby Shark te speel. Nou miskien ook xylofone vir groot mense. Kyk hoe lyk hierdie ene en kyk hoe speel hierdie oom hom. Het jy gesien hy gebruik 4 stokkies om te slaan? Maatjies, hierdie is 'n snare drum. Maatjies, hierdie is 'n bassdrum. Jy sal hoor hy slaan baie dieper as die vorige ene. Kyk bietjie na hierdie mense. Hierdie is 'n drumstel. Ons noem dit 'n drumstel want daar's 'n bassdrum in en snare drums en dan simbole ook waarop jy kan slaan. Hier is 'n Afrika drum. Dit kom oorspronklik uit Afrika uit. Sy naam is Djembe. Hierdie twee oulike drommetjies teenoor mekaar se naam is 'n konga. Al twee drommetjies gelyk. Hierdie drom is baie cool. Sy naam is 'n Cajon. En jy sit op hom en jy speel hom. Kyk hoe speel hierdie oom. Nou gaan ons begin dit as klomp dromme saam speel.
orkes is wat jy klomp mense saamneem wat instrumente speel. Klomp verskillende instrumente. Kyk bietjie na hierdie looporkes. Hulle loop en speel. Kyk hoe baie instrumente jy kan sien waarop hulle slaan. Maatjies, het jy geweet, jy kan op enige iets dromme speel, soos potte en panne. Jy moet net hoor op wat jy kan speel, en wat sal goed klink op dit, soos 'n houtlepel, 'n eetlepel. Kyk, hierdie ou het sy mamma se kas heeltemal uitgepak. Oh. Sam! Dis moeilikheid. Nou moet hulle opruim. So maatjies, ek hoop jy het iets geleer van dromme vandag. Ek dink dis tyd dat jy bietjie jou mamma se kas gaan uitpak en op haar potte en panne gaan dromme speel. Okay maatjies, tot volgende keer. Tata!